Frikkie, die Pikkie. Ver op die verste punt van ons land is daar een groot blauw see en een groot wit strand. Daar is groot grijs klippe en poele, so waar, jy kan soms dolfijne tussen die golwe sien baljaar. Hier die mooi strand op die punt van ons land is die huis van een vriendelike swart en wit kaland. Sy naam is Frikkie die Pikkie en Pikkie beteken nie klein. In hierdie geval is Pikkie kort vir die woord pikkewyn. Frikkie die pikkewyn bly al jare alleen en hoop vir nog 'n pikkewyn om sy lewe te deel. 'N Pikkewyntjie maat met wie hy sy nesie kan deel en wat ook daarvan hou om te swem, duik en speel. En eendag word Frikkie se drome waar toe hy 'n beeldskone pikkie op 'n grys rots gewaar. Jy is waarlik so mooi, sê Frikkie skaam. Ek wil jou pikkewynmaat wees. Kom ons twee speel saam. Ek sal visies vir ons uit die poeletjies uit gaan duik en ons kan saam op die rots sit en na die sonopkoms kyk. Hallo Frikkie, sê die ander pikkie. My naam is Katrein en ek is net soos jy ook swart en wit en ek soek al jare na nog 'n pikkewyn. Ek was so verbaas toe ek hier opdaag en sien my grootste droom word waar. Maar voor ons maats raak, is daar een ding wat jy eers vir my sal moet bring. As 'n belofte van jou ewige trou, soek ek iets baie spesiaals van jou. Ergens op hierdie strand is daar 'n ronde klippie, swart en glad. Dit is rond en perfek deur die see geskep. So glad soos 'n parel en sag soos fluweel. Ek wil jy met daardie klippie gaan soek en dit dan vir my kom gee. Frikkie is nou baie bly. Al wat hy moet doen is om 'n klippie te kry. Net soos hy dink, sien hy bo op 'n klip sy vriend Roffie die Rob lekker in die sonnetjie sit. Roffie, ou maat, kan jy my help? Ek moet soek vir iets spesiaals hier tussen die sand. 'N Klippie wat Katrein se hart sal wen, sodat ons saam in die golwe in die maanlig kan swem. Natuurlik sal ek help, sê Roffie die Rob. Ons moet net 'n klein bietjie hier in die sand rondskrop. En net daar, links van die klippe en regs van die hawe, begin die twee maats in die sand rond te grawe. Ek het dit, skree Roffie. En trek iets rooi uit die sand. Ek het dit. Dis rond en swaar en het 'n blink rand. Maar Frikkie se hart sak diep in sy flippers, want is glad nie wat hy soek wat lê daar tussen die klippers. Dis die dopie van 'n bottel, sê Frikkie beswaard. Dis glad nie, rond nie en dis nie swart nie en het 'n skerp rand. Toe maar Frikkie, sê Roffie toe. Ons moet net dieper grawe. Die vraag is net, hoe? Frikkie kry toe 'n blink plan en roep toe sy vriend Peppie, die groot pelikaan. Gebruik jou groot snavel en grou lekker diep. Ons moet daai klippie kry. Ek weet dit is hier. Peppie grawe en skree skielik bly. Ek het dit. Ek het die klippie gekry. En toe hy opgewonde in die sand inpik, begin Peppie die pelikaan skielik vreeslik stik. Frikkie slaan vir Peppie hard op sy rug en Peppie hoes en iets vlieg hoog deur die lug. Die maats maak 'n sirkel. Waaraan het Peppie verstik? Nee, dis nie die klippie nie. Dis 'n ou koeldrankblik. Ag nee, sug Frikkie. Hoekom is dit dan so swaar? En dis toe wat hulle die gemors reg om hulle gewaar. Die drie maats kyk oral om hul rond en dis net rommel wat kom uit die sanderige grond. Blikkies en toppies en lekker goedpapiere, stukkies plastiek gekoek in skulpies en seewiere.
Daar is bottels en strootjies. En is dit iemand se skoen? Hier is oral rommel, sug Frikkie. Oh, wat gaan ons doen? Frikkie waggel sonder hoop tot onder 'n melkoutboom. Sonder die klippie moet hy vergeet van Katrein, vergeet van 'n maat en vergeet van sy droom. Skielik hoor hy 'n maatjie praat. Wat is fout, Pikkewyn? Jy lyk hartseer en kwaad. En daar langs die boom op 'n bankie van staal sit 'n meisie met 'n poniestert en met pink tekkies aan. Frikkie is so hartseer en die woorde bars uit. Ek gaan nooit in hierdie gemors my klein klippie kry. Oral waar ons kyk is daar rommel en vuil. En net daar begin Frikkie die pikkie huil. Toe maar, Frikkie, sê die maatjie skielik hard. Daar is iets wat ek kan doen om jou te kom help. Ek en my maats is mal oor die sand en voel skaam wat die groot mense doen aan die strand. Ons gaan julle help en môre gaan ons almal kom, want hierdie gemors hoort nie op 'n strand nie, hierdie gemors hoort in 'n drom. Die volgende oggend is die strandjie vol van maatjies met hulle moutjies mooi opgerol. Hulle almal dra sakke en loop besig rond en tel al die rommel op van die grond. In die drom gaan papiere, in die drom gaan 'n blik, in die drom gaan die strootjies en 'n skerp plastiekvurk. En toe die son uiteindelik oor die blou see sak, is al die rommel netjies toegeknoop in 'n groot groen sak. Op pad huis toe waai die maatjie vir Frikkie waar hy sit op 'n rots. En Frikkie die pikkie waai terug en voel so vreeslik trots. Die sand van die strand is spierwit skoon. Hy voel so gelukkig om weer op 'n skoon strand te woon. En dis toe Frikkie waggel na sy gunsteling poel, wat hy iets rond en glad onder sy pikkewynflipper voel. Ek het dit! Ek het dit! Skreef Frikkie so bly. Hy het die ronde gladde klippie vir Katreintjie gekry. En sy het die klippie saggies by hom gevat en dit styf gedruk teen haar pikkie hart. As jy ooit een aand op daai wit strand staan, sal jy twee pikkewyntjies sien swem in die lig van die maan. En sien jy 'n leë blik, plastiek of 'n dop, rol op jou moue en tel hy vuil goed sommer op. En weet, jy maak ander pikkewynhartjies bly, want op 'n mooi skoon strand sal hulle maklik hulle klippies kan kry.